intrek. Oftewel aan die agterste spien soe. Soos nou hier met ons groot wildjagter saam. Kommandant Jan, ons het vanavond hier so vir Koos Meyer, die groot poetsbakker, en dan het ons hier vir Willie Stroewig. Rooi Willie. Willie. Rooi Willie. Rooi Willie. Hy is, wat is jy, gids? Gids op meneer de Prese plaas. Vir wildboere. Wat kom jagvat daar by my, by sy plaas. Nou maar, waar is die plaas en wat er werkt? Ah nee, in die old days. Waar? Ken jy dit? Verkies. Sorry. Ja, die old days. Kijk, ek wil nou net, daarom sê ek is nie een leeuw nie, ja maar. Nee, ons vat hulle daar, jare al, wat ek nog dit ding doen. Hoe vraag nou nog? Nou is dit nou een gids of is dit een... Die wat? Is u nou een gids of een veldwachter of een plaasoppasser of een wat? Wat nou? Van wat nou? Van beroep nou daarby. Wat is die plek? Oldies? Ja. Oldies. Roep. Beroep. Ja, ja. Praat. Ek luister. Ja, hy het nou ook so laat hier aangekom, Pieter. Ja, dat hy ook nou nie heel te mal... kan nie enig vir my... Kan ek rook of... Achtergekom met wat... Ja, jy kan maar rook, ek denk jy kan maar rook. Ja. Jan, jy maak ook most. Kree. Daar hou ek nie so veel van. Proef. Nee, Traai om. Nee, wacht, laat ik zelf vat. Nee, traai om. Nee, wacht. Ek ken snuif. Wacht. Je moet om diep vat. Diep. Dat is precies wat jy nie moet doen nie. Waar? Kijk, jy moet om by jou naaltje voorbij trek, nie. Jy kan my nie lief, jy kan stories vertel. Jy kan enige vir my plek. Van snuif niks vertel nie, Jan. Niks. Jy sien hom daar, jy vat hom laag. Jy vat hom laag. Jy sien, trek jy om hier deur tot by die portenjaars. Ken jy die portenjaars? Wat? Dit gebeur af, man. Dit gebeure is een man so snuif, ja. Koos, jy is doodstom. Ek is met stomheid gesloten. Ek sê, ek wil graag met die jachter uitkom, man. Ons gaat lekker gezels, brak. Ek dink ook so. Ek dink ook ons lekker gezels. Ja, miskien kan ek. Wat wil julle eindelijk hoor by my? Wat is die type goed vuil stories, stink stories, drank stories, regel stories, vrou stories, man stories of vark stories? Kom ons begin by die vark. Daar begin ons. Ek dink Mot. Ek het vir Mot. Ken jy vir Mot? Nee. Is my persoonlike seun gevra om vir jou al ietsie te bring. Omdat ek weet, jy is ook betrokke in die boerdery, in die goed. Mot, gee, so, laat ek vir Jan kan wees. Dankie, Mot. Ja, vir jou gebring, Jan. Speciaal vanavond. Een klein parkie. Net vir jou, Jan. Besop, hy skiet sommer. Hy skiet makkelijk, besop. Hy is die van jou wees. Nee, hy kan nie na. Koos, al weet, die legende is daar, dat ek die eerste man was, wat met eie handen met Akiri en met een revolver, het ek een leeuw geskiet. Nee, ek hoor die wat, park sê, wat so, die park sê, maar hy praat strand, hy weet. Dat is net een optie. En ek vat hom maar hier om sy been. Nou rem ek met die kiri. En ek rem. Maar ek sal maar sy blik die kiri vat. Koos vat die gevaarte daar na toe. Ja, nou wat gaan jy nou maak as ek vanaan vir jou sê, dat jy is nou saam met die varken, dis nie ek nie. Is jy die ster van my nieuwe rolprent, want ek is Leon Schuster. Jou vark, man. Jou vark. Leon, nou. Leon. Vark jou plek, Robbies. Ek wou net nou al die program hier stop met jou skuiting. When the ghost